Lekker Saterdagoggend hier in Wilderness. Die weer is mooi, kyk daar deur die vallei op die sandduine sit die huise, kyk daar. Lekker, is net sand, see sand. Hierso by my huis moes ek baie werk gedoen het om die seesand weg te vat, want ons bou mos op duine hierso. Dis ons in die see, is altyd wil sê, is ons in die see. As jy nie sand fight nie, weet ek nie, dan vat jy iets anders, maar lekker hierso. Jy fight eerder sulke tipe goed as wat jy crime fights daar in Johannesburg. So dis nogals nice. Maar baie lekker hierso in Garden Route. Desember is om die draai. Almal sien uit vir Desember. Ek dink veral die Joburg mense en die Bloemfontein mense en die Noord-Kaap mense en al die mense van die verskillende plekke. Julle sien seker baie uit vir die Desember vakansie. Dis waarvoor ons lewe, né, is om hard te werk deur die jaar en dan reg te maak vir daai Desember vakansie. Daai 3 uur in die oggend opstaan. Kar is gepak. Ons is op pad see toe. Ek ken daai gevoel, was daar. Ons is op pad see toe. Stop by die garages, hol in, koop gou vir jou ietsie vir die pad of stop by Harry Smit of hier so halfpad Kaap toe. Stop in Beaufort Wes hier by die Karoo en lekker excitement, want jy gaan see toe. Pak hy tasse, boek julle accommodation, mense. Akkommodasie, hierdie plek is vol geboek vir Desember. Ek dink hierdie Desember gaan baie lekker wees. Mense is moeg. Al die petrolpryse wat opgegaan het, alles raak net duurder. Mense raak moeg, maar weet jy wat? Nooit moeg vir 'n lekker vakansie nie. Nooit moeg vir 'n lekker vakansie nie. Weet jy hoekom? Want jy verdien dit. Jy verdien dit. Daai een paaiement van die kar of van die moet nou laat staan. Want nou gaan ek vakansie hou. Dis hoe die mense maak. Want jy verdien 'n lekker vakansie. Maar in any case, kom ons kyk wat gaan hierdie week gebeur hierso by ons. Is altyd lekker om net hierso te scout. Partykeer loop ons net op die strande, geniet die strand. Kyk na die natuur. Ag, net hier om hier rond te ry vanaf winkel toe is 'n experience. Daar's altyd iets nuuts. Die lagoons om ons en alles is baie baie mooi. Maak 'n draai. Weskaap Roep. Lekker by Setsvoek saam met ou Sissie. Hallo, en dan saam met Shani en Sally en Hunter met Shaky en ouma. So ons gaan gou hier vasbyt in 'n pannekoekie, net lekker op 'n Saterdagoggend, en dan vat ons dit van daar af. Ja, lekker stappie op die strand saam met Hunter se niggie Tally, Tahila en Huntertjie en Sean. Ek gaan 'n bietjie kyk wat gaan hier aan op die strand. Dit is warm vandag hier in die Garden Route. Baie lekker weer. Ek gaan gou kyk wat gaan hier so aan. Kom ons kyk gou lyk die see. Beautiful hier so by die see. Op die strand loop ek sien klomp mense is hier onder met hulle honde. Waar is die res? Lekker by die see, mense. Lekker by die see. Kom julle, ons gaan. Kyk wat is hier. Ons 'n andertjie gaan skop jou bal. Daar gaan hy. Gaan. Ag, weet jy wat, niks lekkerder as die see nie. Niks lekkerder as die see nie. Ek ruik, julle wat kyk. Ek ruik die see. Oh. Die sout van die aarde. Ek ruik dit sommer dat ek met my plakkies uittrek. Ek ruik dit soos wat ek hier loop. Die reuk van sout en mossels. En die geluid van die see hier agter my. Ag, hier voor my, nie agter my nie, hier voor my. Die geluid van die see. Kyk hoe mooi is die restaurant. Jy kan vir kilometers loop. Al die pad van hier af tot in Knysna of al die pad daai kant toe, Victoria Bay se kant toe. Oop strand, sagte sand, kilometers ver. Dis wat so beautiful is hierso in Wilderness. Is pragtig. Kyk hoe mooi is dit daar. Af met die strand. Dit is regtig, dis die lewe. Al wat ek wil sê, dit is die lewe. Kom ek wys vir julle hoe mooi is die water. Baie mooi by die see. Visstokkie in, al die kabeljou uit. Dis al wat ek wil sê. Baie mooi. Daar speel hulle in die sand 'n bietjie. Dis as ek kyk bietjie of ons wat ons kan vind hier op die strand. Kom ons kyk wat sien ons. Hier lê ietsie hierso. Wat is dit? Dis nou sad, Hunter. Kyk nou hierso. Nee man. Tel dit op. Ons sal dit in die asblik gooi. Wie doen dit, Hunter? Ag nee, ag nee, hou die strande skoon. Kom ons kyk wat sien ons nog. Dalk sien ons iets moois hierso. Wat is dit? Dis net 'n stikkende skoppie, Hunter. Wat dink jy? Kom ons kyk. Kom ons kyk daar naby die water. Dalk sien ons iets nice by die water. Kom. Wat is hierso? Dalk is hier so ietsie moois wat ons kan sien. Hier lê 'n paar skoppies. Daar's 'n paar skoppies, Hunter. Kyk hoe nice is hulle. Hoe lyk hulle? Mooi. Is hulle mooi? Jy kan hulle in die tuin gooi, né? Ja. En dan dit net bietjie mooi lyk. Hier's 'n mooi pebble, Hunter. Kom kyk hierso. 'n Mooi pebble. Wys gou vir ons hoe lyk daai pebble. Wat ek sien? Nou, dis baie mooi, né? Kom ons kyk hierso naby die water of ons bietjie iets sien. Ek sien ons 'n vis of ietsie hierso in die water. Nie seker nie, maar is altyd lekker om te kyk of jy ietsie kan kry. Baie klein klippies, Hunter, sien jy? Dis baie klein klippies, het ek sien? Ja, dis nice. Spoel hom af. O, die water is lekker chilly, né? Sê, wys vir my. Staan net stil, anders is jy daar's hy, dis mooi. Wat sien jy nog? Hier's baie pebbles hier, so check hier. Soms spoel die skolpe uit en soms is dit klomp pebbles wat uitspoel. Dis nou nice, jy wil in toe koop jy tel hulle sommer op die strand op en sit so 'n paartjies in jou tuin. Jy doen daai tipe van ding. Of wat sê jy, Hunter? Kom ons kyk na die water. Hoe lyk die water? Kyk hoe loop die water. Dis beautiful. Dis nou nice hoor, check it. Joehoe! Lekker, Hunter. Papa sien uit om bietjie weg te gaan, hè? Die hele dag bietjie so in die water te speel. Boogieboard. Bietjie die boogieboard vat. Kom ons hoor wat sê die klomp hierso. Tally, hoe is dit? Hoe is die weer? Wat dink jy? Wat kan jy vir ons vertel? Die see is mooi. Is dit mooi? Geniet jy die strand? Ja. Baie nice, baie nice. So ons was in julle tweetjies. Tel stokkies op. Die pebbles. Stokkies op. En ek is die plastic collector. Jy doen die goeie daad. Jy doen die goeie ding. Ek het al alles dra. Baie nice. Kom ons kyk wat sien ons nog. In my pocket. Ja. Hy vra my, ek moet hierdie in sy pocket sit, maar hy druk dit in my sak in. Kyk. Ja, dis nice, daai gee vir my. Ons kyk wat sien nog. Lekker tydjie op die strand spandeer. Kinders lekker gespeel. Dan gaan ons op vir ouma te help met haar computer. Wat 'n ouma. Ouma Sondag. Waar gaan ons nou? Ons gaan ons huis toe. Ons Ja, ouma Sondag wil gaan daar omkom. Daar gaan nou stoei. Dis twee. Ons kan dit ook doen. Maar ouma Sondag gaan nie stoei nie. So dit gaan nou nie jou affekteer nie. Ja, ouma Sondag gaan koffie drink. Ek ons kom, sussie, ons kom. Net nie kwaai raak nie. Of wat sê jy, Tally? Ja. Die dame is baie baie, hoe kan ek sê, Chance? Die dame Ongeduldig. Ongeduldig, daar sy. Kyk haar. Excited. Excited, sy wil nou gaan. Sy wil nou gaan. Dis nou baie lekker, maar kom ons kyk. Op pad terug huis toe. Baie lekker op die strand gewees. En net twee kleintjies. Hierdie fyn bos hierso. Vinniger! Vinniger! Jy kan dit nou met een hand, ek kan dit nou met twee hande. Gaan jy nou? Soos jy. Soos jy. Let's go, let's go, let's go. Ek soek hier rondgespelery nie. Desember is om die draai. Wil julle op die strand loop soos vetties of wil julle lekker maar wees en sterk wees? Praat met my. Hoe wil jy loop? Soos 'n vettie? Nee, laat ons oefen. Moenie vir my sê julle wil soos vetties op die strand wees nie. Sy sê wil vettie wees. Nee, sy wil nie vettie wees, sy sê jok. Kom. Kom Tally, kom Tally, kom. Kom ons maar lekker. Vat 'n water break en dan kom jy weer. Kom Hunter, gooi oor, gooi oor, gooi oor. Jy praat te veel. Doen hy squat en gooi tyre. Doen hy squat en gooi tyre. En dan vat jy hom vir pappa terug. Vat hom so terug. Laat dit hom so. Nee mamma, nee. Nee. Daai is mos nou nee. Daai is nie oefen nie. Dis nie oefen nie, Huntertjie, kom fokus. Wat se goed leer jy nou vir hulle? Wat is dit nou met tyre te stoor? Balancing. Nee, dis nie balancing nie. Hunter, kom nou. Want dit nou, jy kan aan die einde na die workout jy moet dit speel. Kom Hunter, dit is nie oefening daai nie. Dit is nou rond. Pas op daai glas. Ek Huntertjie, kom nou. Fokus, jy moet nou weer terugvat. Jy het nou rondgemes, nou vat jy maar weer. Dit is 'n tyre stoot. Dit is nie oefen nie. Jy moet jy squat doen, jy buig en jy gooi die tyre om. Kom. Water break. 10 burpees, Hunter. Ek het al die tyre nou doen. 10 burpees. Of spring op met jou voete. Spring op met jou voete op die tyre. Kom. Yes, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Pas op. 10. Daar sy, mooi, rus. Drink water. Julle sê julle wil in confidence op die strand loop Desember, hè? Hoe wil jy loop? Wil julle soos vetties loop of soos mense wat goed lyk? Wat sê jy, Tally? Sê jy wil nie soos 'n vettie op die strand loop nie. Dit is goed. Jy ook, Hunter? Let's keep it clean, hè? Kom ons hou dit skoon. Kyk hier, Rico. Sy het jy oefen sy jy chips. Hey, Chippy het. Chippy. Jy moet saam oefen. Gee vir mamma daai chips dat jy saam hol. Oh, ek het al die tye. Jy gaan kom Tally, let's go. Kom Hunter rap. Sit Tally. Squat en op. Squat en op. Jou coach is langs jou. Squat en op. Wie sê jy seker? As jy jou coach is langs jou, hy gaan met jou praat. Praat. Toe maar Hunter, laat sy gaan. Laat sy gaan. Alles is fyn. Laat sy gaan. Hou net. Maak seker haar posture is reg. Okay, trek hom 'n bietjie agtertoe. Tally, trek hom agtertoe. Ons mag nie cheat nie. Ons mag nie cheat nie. Moenie cheat nie. Weet dis rof, maar dit is wat dit is. Daar's hy, is reg. Hy's reg. Daar's hy. Let's go. Pas vir haar hondjie weg. Anders is hy plat. Okay, Tally, daar gaan jy. Nice werk. Gaan uit die pad. Dis die coach, dis die coach. Salim, luister vir die coach. Ek is sy coach, hy is jou coach. Nice, hy help net dat daai ding nie rol nie. Dis goed. Daar's hy. Okay, al twee in 'n ry. Al twee in 'n ry. Kom Hunter, al twee in 'n ry. Wat 'n water break, doen ons 10 burpees, 10 burpees, 10 burpees. Ja. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Okay. Jump toe. Ons op stadig, Hunter, geen dit in die val nie. Kom Hunter, jy moet al stoot met jou nek, Hunter, met jou nek. As hy doen net stel jy hom trap sy maag kom, stel hom trap sy maag kom. Try die man doen. Kom Hunter, omdat hy langer is, jy moet gaan vir haar rug, Hunter. Kom fokus, fokus. Daar's hy, daar's hy. Sit die bene bymekaar, Hunter. Trek haar bene by. Nie dit nie, Hunter. Ja. Daar's hy, daar's hy, daar's hy. Dis wat jy wil hê. Dis wat jy wil hê. Kom op, daar's 'n man, tel en hom jy uitkom. Wow! O, sy stop, Hunter. Kyk, jy het daai een. Daai een is ook 'n armbar, né? As jy af so ouma en Hunter pluk gou hier so vir ons spinasie. Gelukkig spinasie maak vars uit die tuin uit. Of hoe, ouma? Roomspinasie. Room. Oei, Huntertjie, wat dink jy? Lekker, jy moet net mooi sny daar, hoor. Jy moet net mooi sny laat ons weer blare uit hierdie plant uit kan haal, né? Ouma het hom. Laat die boer in jou uitkom. Laat die boer in jou uitkom. En daai. Daai een. En daai een. Lucky fish. Ag hey, nou Yes, is baie. Dit is baie, Huntertjie, nou kan ons lekker eet, né? Daar sê. Dankie, ouma. Appa het niks kos in sy tuin nie. Oh, Hunter het alles. Ons hele tyd. Ons moet nou weer plant. Chili geplant en koriander Rosemary. en lemon thyme en Die rosemary rosemary is ook mooi. en hierdie is almal gewone chili. Sien jy? Ja, lekker is as jy uit die tuin uit kan eet. Baie lekker. Die blaai gister Ja. en toe sê Appa ons gaan toe word hy 'n bietjie warm daar en toe skuif ons hom hierso. O, ek sê jy braai vir ons so 'n bietjie. Spare ribs. Bietjie spare ribs. Dit is lekker, sien jy. Net mooi braai, moenie vleis brand nie, né? Ja, hy Maar jy weet mos hoe. is 'n ou braaier. Jy weet mos hoe om die dinge te doen. Kuier bietjie by oupa. Hy leer by oupa. Hy leer by oupa. Dis mooi. Hou die dinge dop, né? Kry jy gou jou ander tang. Okay. Die tang gaan ek gebruik om die brood om te Okay. Om te draai. Okay. Dit lyk lekker. Hoor, help vir oupa daar. Julle man moet net nie vleis brand nie. Ek wil net dit sê, hoor. Versigtig. Ons weet wat ons doen. Nee, Hunter. Sit op daar. Hulle weet wat hulle doen. Ek glo dit. Ek glo kom ek wys julle oupa se mooi view hierso. Op die see. Oupa Gerard se huis. Die mense sien die hele tyd op. Is dit harde werk, Hunter? Ja. Of is dit lekker? Hy sê ek kan nie wag om te proe nie, hoor. O, oh, papa se mond water sommer. Kyk vir my. Jy is goed, hoor. Jessie. Draai hom, ja. Ja, die andertjie nou klim. Hy klim nou, nee, is die sousie. Hy klim nou in sy vleisie in hier so by oupa se huis. Daar is die vrouens, hulle dish op. Lekker hier in die Kaap. Die Kaapland. Sissie man is al klaar. En sussie byt vas. Sussie byt lekker vas in die ribbietjies. Baie lekker. Ons handertjie maak nie net lekker braaivleis nie, hy maak pudding ook. Bou vir ons lekker waffels hierso. O ja. Maar die loon, as het loon is, gaan het nog nie klein word nie. Kyk daarso. Die man weet wat hy doen. Die vrou wat hom eendag kry, kry 'n wenner. So baie vet wees van al die waffels. Ah, sy. Vir wie bou jy daai waffel? Oupa. Go op. Oupa laai gebeur. Reg. Ah, sy. Kan nie wag om hom te haal nie. Hoor jy ja? Kyk, so oupa 'n bietjie heuning op en dan is dit reg. Moenie laat die heuning op die room gaan nie. Moenie laat die want nou daai die terug in die heuning sit nie. Ah, sy. Kom maar die kant. Ek weet dit is my. Oupa vasbyt. Ek kan nie wag hoor. Ek gaan sit. En so, dit is ook nie, ek kan nie skiet dan. Kyk. Daar is die volgende waffel. Wie se bou julle nou? Ouma se. Ouma. Jy weet wat jy doen, hoor. Jy weet wat jy doen. Ek gaan daar nie gaan papa. Ek raai genoeg. Lekker baie heuning. Ouma love heuning. Dankie, nee. Oupa se ouma is sy heuningbytjie. Ja, sy staan die hele bak. Jy gaan die bak gooi die hele bak op. Ouma se heuning wyf. Ouma gaan nog, 'n Heuningwyfie, hoor jy ja? wat ouma gaan doen, ouma gaan nog twee roomys. Ouma hou nie van baie roomys nie. Net 'n bietjie, daar's hy. Net een hap. Halwe spoel. Ah, sy. Dankie Hunter, dit is baie mooi. En nog dan 'n bietjie room. Okay. Baie room like ouma. Net bietjie. Net bietjie room. Nee, soos oupa se. Net soos ouma. Nee, baie minder as oupa se. Is genoeg. Daar is genoeg. Ag, daar's hy. Perfek. Dankie my bokkie. Dit bring ouma Ek wil net so 'n bietjie. Net so, daar's hy. Genoeg. Lekker heerlik. Daar's hy, baie mooi. Baie mooi. Okay, next. Next vir sissie. Okay. 'n Mooi sunset. Wat is 'n lekker sunset walk hierso in Wilderness. Kyk hoe beautiful is dit. Oh. Natuur. Baie mooi. Baie baie mooi hierso. Die see is rustig en plat. Baie baie mooi. Lekker hierso voor die see, voor die son sak. Maak ons net gou 'n draaitjie om good night te sê vir die see. En om vir Witbaard net op 'n stappie te vat, maar Witbaard is nou happy. Kan ek 'n klein video maak? Wat wil jy maak? 'n Klein video, dan ek ook. Jy meen 'n short? Ja, want ons my harte en goed gedoen. Ja, ek sê jy nou. En dan is hy so gedans het. Okay, ek sal vir jou opsit, okay? Nou. Let's keep it real. Kyk hoe mooi is dit hier so, mense. Dit is baie mooi, die natuur. Lucas! Luca. Ons het 'n Luca. Mooi. Dit is 'n Luca. 'n Yucca. Dit is 'n Luca. Dit is 'n lekker stappie nou gevat hier so na die trappe toe. Besig om donker te raak, so stap nou terug huis toe. Huntertjie loop met Witbaard daarso. Lekker. Aandstappie hier so langs die see. Gou 'n kaggeltjie aansteek. En dalk 'n lekker koppie hot sjokolade drink. Dit klink na 'n deal. En my maatjie besig om gou steak te braai. Wat maak jy vir ons vanaand, tante? Lekker steak. Gaan sy spices vat. Asai. Papa sal vir jou nader hou. Gooi vir ons op al die steak lekker. Gooi nog so 'n bietjie. As 'n werkvelle, werkvelle. Beautiful. Is genoeg. Gee vir my daai gemix. Die mix, okay? Wat jy nodig het. Ja. Jy werk vir hom, hoor. Hæ? Jy werk vir hom. Draai die ander vir ons om. Ja, 'n bietjie naby aan. Ja, draai hulle mooi om. Kyk, het jy nie jou tang in die rooster in druk? Papa, op, ja? So, ons maak dit so. Kom, kan hom net vir my gou naby hê. Ja, nou. Lekker omdraai daar. So. Ek kan 'n bietjie So. naby hê. En nou. Nou 'n bietjie vas, so. Kom nou, werk saam. Ek kan Sy. 'n bietjie naby. Baba gaan nou. Sit, kom ek gooi gou vir ons 'n spicy daarop. Wat dink jy? Okay? Wat daar so? Maar spice mooi vir ons daar, né? Al die vleis. Ja. Nice. Lekker gespice. So sê gou vir my, wat dink jy, Ante? Dit is lekker. Is dit lekker? Ja, want jy braai so lekker, hè? So ek en my beste maatjie in die wêreld, is my seentjie Huntertjie. My pa se kind. Braai gou 'n lekker vleisie, 'n steak hier op ons braai. Boetie spice gou vir ons al die vleise. Hy maak seker die dinge is reg. Dit maak maar seker dat hy van 'n jong ouderdom af weet hoe om 'n vleisie te braai. Jy weet as hy groot is eendag gaan vir sy vriende en sy vrou en almal net minder, né? Soms sy vriende en vrou braai, dan kan hy vir hulle 'n vleisie maak. Kyk hoe lekker gespice, baie mooi, Boeta. Baie baie mooi. Jy doen die regte dinge hierso. Almal like spice. Almal like spice. Of wat sê jy? Ja, Hoe voel jy oor spice, Huntertjie? Lekker. Hoe sê gou, kyk gou so, hoe voel die spice? Hoe is dit? Is dit lekker? Ja. Ons almal like spice. Draai daai vleis. Nou reg om vas te byt aan die steakie wat Hunter vir ons gebraai het. Daar's hy. Lekker in die bak. Sommer klaar gesny vader, dat hulle net kan vat en eet. Of wat sê jy, Huntertjie? Ja. Mamma is besig om die moed te bring met haar kersies. Altyd lekker om 'n kerslig te sit. Bring bietjie die romanticness en die vibe na die tafel toe. Of wat sê jy, so? Ja, definitief. Maar imagine nou jou klas is af, jy kan net ligte, donker, dan moet jy kersies hê. Ja, as die krag afgaan. Maar hierdie kersies is hier so vir die vibe, net om lekker so Ja, lekker met julle te gesels en net te weet wat het julle vir die dag gedoen. Bietjie met julle te praat oor die dag. As die krag af is. Of as die krag af is, ja, maar hierdie is om, ag, laat ons net gesels en hoor hoe was jou daggie gewees en hoe was sussie se dag? Hoe was jou dag, Engel? Aangepeel en pap geëet en met mama gespeel en kos gemaak en Lego gespeel en kos gemaak. Jy sê jy maak baie kos, né? Lekker gewees. Baie lekker. Ja, so ons gaan nou lekker vasbyt en dan vat ons dit van daar af. Kyk, kyk sussie. O, lekker sussie. Lekker. Daar. Ek maak gou 'n early morning breakfast, tante. Ja. Voor jy met jou skoolwerk begin, né? Sit neer daai pan dat hy kan warm word. Ek sit met al die botter. Lekker. Wat gaan jy maak? Eiers en saus en bacon as ons bacon. Ja, okay, dit gaan lekker wees, né? So. Wie het jou geleer om kos te maak? Nee, ek. Mama. Dit is lekker, né? Nice. Papa, kan jy daai aansit? Daar, die lagligte. Hoe kom die wind af? Ja, homeschooling at its best, hè? Wat jy nou hier moet doen. Jy gaan nou hier so kyk aan die onderkant. Is daar kan ek 'n karretjie, spekstraper, vliegtuig, trein, ja. Sien jy daar staan 1, 2, 3, 4, 5. Ja. So nou is die eerste enetjie in. Ja. So nou moet jy kyk hier op hierdie tabel, hoeveel karre is daar. 5. Dan moet jy soveel blokkies ingee om te wys hoeveel. Bietjie daar sterre. En dis wat jy noem homeschooling. Juffrou leer die kind. Mamma sit langs hom. Shani leer hom mooi hoe om sy werkies te doen. Hoe om te lees met begrip, is dit nie, my vrou? Hoe om te weet. Ek was een van daai ouens wat halfpad lees en dan wil ek antwoorde gee. Nee, my man. Jy moet jou hele ding deurlees. En dis hoe dit werk. Dis die lekker ding van die homeschool. Ja, so vriendin het so 'n bietjie vir ons kom kuier hier so by my en Shans. Sy het nou hier naby ons in haar huis ingetrek wat sy eers vir 'n ruk uitverhuur het. Sy het die wyntjie gebring. Vanaand begin sy sommer weer Engels te praat. How old are you? Will you hear me? Ja, we will hear her. We will hear her. As sy eers begin Engels praat, dan jag ek haar huis toe. Gaan follow my channel. Bubble. Nee, I'm not. Bubble my bubble bath. Nee, I'm not channel follow Wait, nie. wait. Julle gaan te like, ek irriteer haar. Okay. My kindertjie is lekker. Where do you see yourself in 10 years? Nee. Dit begin al klaar. Terwyl ons lekker braai kuier, die dames en die kinders lekker hier binne. Praat oor dingetjies, geite, al die lekker dinge hierso van die lewe. En nou Brannas is hier so buitekant kuier bietjie by sy vriend. Braai vir ons 'n vleisie hierso op die kole. Lekker hoender sosaties en 'n lekker steakie en aan die diskant het ek nog 'n vuurtjie. Dit is nou vir as julle hierdie kole wil uitbrand, dan het ek die ekstra vuurtjie. Wat ek my grafie, daar lê hy. Altyd goed om jou braaitools naby te hê en 'n hark. Kan jy glo ons het 'n hark vir die vuur ook? 'n Rake to rake your coals. So daar's hy. Jy gebruik nie die tang nie, dis vuil. Dis vuil tange hier en dan draai jy my vleis om met die vuil kole tang. Ek weet dit is die kole is skoon en so aan, maar op die einde van die dag jy wil nou nie die as op die vleis sit nie. So jy het jou grafie, jou hark en jou kole tangetjie en dan gebruik jy jou ander tange om jou vleisie om te draai. Lekker by die see. 'n Heel mannetjie, hoe kan ek sê? 'n Heel mannetjie hare op die kop. Jy mannetjie hare op die kop. Pino, Pino. Okay, nee, jou vraag, jou vraag. Hy het jou hare op die kop nie. Het jou mannetjie 'n swart baard? Ja. Maak al die mannetjies toe wat swart baarde het. Is jou mannetjie Mr. Mist? Mr. Mist. Ek was mannetjie, jy was reg met die super. Ons het nog gedink hierdie is mannetjie. Wat? Wat? Ek kom try weer, Hunter, try weer. Ons is gelekker La Boschka toe saam met oupa. En ouma daar agter lekker. Ouma praat nou weer lekker daar in die bus agter. Lekker La Boschka, oupa gaan vir ons gaan wys hoe lyk hierdie plek wat hulle ontdek het hier in Karatara. Net so diskant Setsvloed. Ons gaan koekeloer wat gaan daar aan. Ons is lekker by La Bosca, ons het gearriveer. Restaurantjie hier so in die diep in Sedgefield se woude en goed in. Ons kyk hoe lyk dit hierso. Ooh, baie nice. La Bosca. Plek wat jy moet kom besoek, mense. Oupa en ouma krap al die nice plekke uit. Hulle weet waar om te gaan explore. En as jy hier uitkyk, kyk jy so mooi op die woude uit. En dan het jy ook lekker speelarea daar buitekant. Beautiful. Kyk hierso. Baie mooi skilderye. Lounge. Baie nice. Ons gaan kyk hoe lyk dit buite. Stap jy hier. Sien. Nice groentetuin daar. So as jy hier eet, gaan jy vars eet. Dis altyd wat jy kyk hoe lê daai chillies daarso. Papa gaan jy nou optel want ek jou vat. Ek papa gaan jy nou vat. Beautiful. Hunter, ouma en oupa het besluit om binne te sit. Ek stem saam met 'n skool buite. Ons 'n bietjie binne lekker kan relax. Kom ons doen dit.